Toets 1, toets 2, stel die gains bietjie op, daar is hy, perfect. Goeiemôre vriende, baie welkom vanmôre by hierdie wonderlike geleentheid. Ek gaan net eers 'n paar aankondigings hanteer, en dan gaan ek oorgee vir ons, vir Adrian. Ons het, ek sien as daar nuwe intrekkers of besoekers is, asseblief maak by die kerkkantore draai. Anita sê vir my die deurkollekte, is dit die Jan Kriel Instituut? Ok, dan sê die Jan Kriel Instituut, vir wie die deurkollekte gaan. Die bazaar gister by Sterkrivier was 'n uiterste sukses, dit was baie lekker geweest daar by die bazaar, en dankie ook vir al julle ondersteuning. Die Survivor Camp inskrywing sluit die 19de Junie, kontak ook vir Anita by die kerkkantoor as jy nog wil saamgaan. Daar's nie Bybelstudies hierdie week nie, ek is by die synode nog hierdie week, en dan daarna gaan ek weg met verlof. Dan is dit die jeuggolfdag wat ons baie hard gaan aan werk nou. Skryf in om saam te kom speel, en as jy dan ook in 'n posisie is of 'n besigheid het om vir ons die bobbe te borg, asseblief help ons ook daar. Die dagstukkies gaan dan ook nou stop tot en met na die skoolvakansie, en dan is daar, na die bazaar is daar altyd mos lekker goed wat oorbly, wat hier in die kuier area beskikbaar gaan wees. Daar's koeke, terte en gebak, so wat jy dan net kan kom kyk, as jy nog niks het vir môre vir pudding vir vanmiddag nie, gaan maak vinnige draai daar. En dan is daar ook pannekoeke wat plain is, gewoon is, sonder suiker en goed is op, en daar's ook wat klaar suiker en goed is op het, en dan is, hulle verkoop het vir R2 'n pannekoek, so julle kan dan net daar ook in die kuier area 'n draai gemaak. Dit was omtrent al die aankondigings. Dan wil ek nou net vanmôre vir Adrian verwelkom. Dis altyd lekker as 'n teologiese student hulle proefpreek moet kom lewer. Dis 'n groot moment vir hom, en dis 'n groot moment ook vir die ouers natuurlik, wat baie trots is, en dan ook vir ons as gemeente. Adrian het in hierdie gemeente groot geword, en dis dan baie lekker om na hom te kom luister. Ek onthou ook, toe ek die eerste keer my proefpreek, jy weet, mense is maar baie bang, maar ek sê vir hom, jy moet onthou, die kerk is gebou al op 2000 jaar, so baie swak preke. Want op die einde van die dag is maar 'n mens wat hier voor staan. Die Here vat daai woorde en skryf dit op ons harte. Ons almal kom word stil in die teenwoordigheid van die Here. Ons almal staan Sondagoggende op en wil God kom aanbid, omdat ons weet die Here het ons eerste lief gehad. En dan word ons stil en sê, Here, wat ook al hier gebeur vandag, skryf dit op ons harte. Partykeer ontmoet ons die Here soos met die emosgangers, iewerste in die musiek, of iewerste in die geloofsbelijdenis, of iewerste in die fotum. Maar ons is hierso, dat ons maak onsself oop en sê, Here, kom spreek met ons. Hierdie is 'n veilige ruimte waar dit dan vir hom 'n moment is, en ons sê, hy is welkom vanmôre, en ons weet, ons sien uit dat die Here hom gaan gebruik om sy proefpreek dan hierso te doen. Adrian, baie welkom hierso. Ek het al vir hom gebid, en ek glo ons gemeente bid ook dan vanmôre vir hom. Baie welkom. Hoe gaan dit met julle? Okay, voordat ek begin, kan ek net vra dat julle net gou julle hande oplig. Net so. Okay, ek wil net sien dat julle nie klippe het wat julle my gaan gooi nie. Okay, ek is bly julle het nie, en as julle het, gooi raak dat dit soos vinnig gebeur, asseblief. Okay, kom ons raak stil, en dan word ons net weer bewus van God se teenwoordigheid hier by ons. So sal ek kom, met my stukkie lof, met my bietjie bid, met my sinne van stof wil ek voor U kom sit, met vandag se leef en môre se dood, met my regheid en my skeef, met my honger en my brood. So sal ek kom, as ek kom om te getuig, dankbaar en dom, sal ek nederig kom buig. Ons gaan begin met ons eerste liedjie, Geen ander naam. Julle kan dit saam staande sing.
Okay. Genade en vrede van julle van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie van die wat eerste dood was en opgestaan het. Die heerser oor die konings van die aarde en uit liefde vir ons gesterf het om ons te verlos van ons sondes. Die wet wat ek vandag vir julle gee is 1 Johannes 2 vers 5. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Die volgende liedjie is Hier is ek Heer. So julle kan dit ook staande saam sing. So. Sit. Okay, so die volgende stukkie is die enige kinders. Wat se grade is dit? 4 tot 7. 4 tot 10. Okay. Maar as julle hier is, hierso is goue vinnige video vir julle. Julle kan kyk.
Dis hy. Ja, ons kry gewoonlik soos hulle gesê het die Ten Commandments en dan volg ons dit nie altyd soos wat daar staan nie. Ons sit ons eie spin op dit. Maar ja, as ons regtig net by God bly, dan is alles net baie makliker. Okay, so ons gaan nou die geloofbelijdenis doen, so julle almal kan maar saam met my die geloofbelijdenis opsê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Okay. So julle kan die volgende liedjie, kan julle net so sit en saam sing. Die liedjie is U is heilig Heer.
daar gaan nou tyd wees vir kollekte en dan in daai tyd kan die kinders verdaag na hulle klassies toe. Daar agter. So, kom ons sluit die oë. Ja, dank liewe Heer vir nog 'n dag wat U vir ons gegee het, dat ons almal hier saam vandag as 'n gemeenskap kan wees. Liewe Heer, ons is sondige mense, maar as ons na U toe kyk, dan sien ons daar is 'n pad vir ons uit. Liewe Heer, ek bid dat U saam met ons sal wees vandag en dat die woorde wat ek gaan gee nie van my afkom nie, maar regtig U woorde is. Ja, amen. So die skriflesing vir vandag is Daniël 9. Ek is baie jammer, dit is 'n lang stuk. So ek sal dit so vinnig as moontlik sê en dan hoef ons nou nie te lank daar te wees nie. Maar dit was vir ons gegee vir ons eerste praktiese toets. Dit is 'n moeilike stuk. Ek het woes gesukkel met hom. My eerste ding, die eerste preek wat ek gehad het, was ek soos, o nee, ek gaan bid oor preek, oor bid, preek oor bid, as hy. Want dit is, Daniël 9 word gesien as Daniël se pleidooi aan die Here om Israel te red. So kom ons lees en dan gaan ons van daar af. Dit was in die eerste regeringsjaar van Darius, seun van Ahasveros. Hy was van geboorte 'n Medeer, maar het die koning geword oor die Galdeese ryk. In die eerste regeringsjaar het ek, Daniël, uit die skrifte vasgestel dat volgens die woord van die Here wat tot die profeet Jeremia gekom het, Jerusalem 70 volle jare 'n pynhoop sou wees. Daarom het ek na die Here gewend in gebed en smeking. Ek het gevas, rouklere aangetrek en as oor my kop gegooi. Ek het tot die Here my God gebid en bely: Ag Here, groot en ontzagwekkende God, U handhaaf U verbond en U trou teenoor die wat U liefhet en U gebooie gehoorsaam. Ons het gesondig, ons was ontrou.
ons het verkeerde dinge gedoen. Ons was opstandig en het nie gelewe volgens u gebooie en u bepalings nie. Ons het nie geluister na u dienaars, die profete, wat in u naam ons konings, ons leiers, ons familiehoofde en die hele bevolking aangespreek het. U is regverdig, Here. Dit is onsself wat hierdie elende oor ons gebring het, oor die mense van Judea en oor die inwoners van Jerusalem en die hele Israel. Die wat naby is, as sowel die wat ver is. Ver in al die lande waarheen u hulle verstrooi het, oor hulle ontrou teenoor u. Here, hierdie elende het oor ons konings, oor ons leiers en oor ons familiehoofde gekom, omdat ons teen u gesondig het. Maar u, Here, ons God, bewys barmhartigheid en u vergewe, al was ons opstandig teen u. Ons was nie aan u, Here ons God, gehoorsaam nie. Ons het nie volgens u wil gelewe nie. U wil wat u deur u dienaars, die profete aan ons gegee het. Die hele Israel het u wil oortree. Hulle het afvallig geword en nie aan u geluister nie. Daarom het u die vloek wat met die eed bevestig is en wat opgemerk is in die wet van Moses, die dienaar van God, oor ons laat kom. Dit is omdat ons teen u gesondig het. U die woorde wat u in verband met ons en ons regeerders uitgespreek het, in vervulling laat gaan en hierdie groot onheil oor ons gebring. Daar het nog nooit op die aarde so iets gebeur soos in Jerusalem nie. Al hierdie onheil het oor ons gekom en net soos dit geskryf staan in die wet van Moses, tog het ons, Here ons God, nie ons saak met u reggemaak deur ons van ons sondes te bekeer en in te sien dat u doen wat u sê nie. Daarom het u ons hierdie onheil nie gespaar nie, maar dit oor ons gebring. Here ons God, u is regverdig in alles wat u doen. Ons het nie aan u geluister nie, Here ons God. U het ons volk deur u groot mag uit Egipte gelei en daardeur u naam groot gemaak, soos dit vandag nog is. Maar ons het gesondig, ons het verkeerd gedoen. Here, u reddingsdade gedoen, neem tog u troon en die woede weg van Jerusalem, u stad, u heilige berg, wat deur ons sondes en deur die oortredings van ons voorvaders spot almal rondom ons, nou met Jerusalem en met u volk. Terwille van u self, hoor tog my gebed en smeking, en verskyn tog tot die redding van u verwoeste heiligdom. Luister tog my God, hoor ons tog, sien tog ons verlatenheid raak, en die van die stad waaroor u naam uitgeroep is. Ons pleit by u om ontferming, nie omdat ons regverdig is nie, maar op grond van u groot barmhartigheid. Hoor, Here, vergewe, Here. Gee tog ag op ons en tree op, terwille van u self, moenie talm nie, my God. U naam is oor u stad en oor u volk uitgeroep. Terwyl ek nog praat en bid vir my sonde en die sondes van die volk Israel, bely en by die Here my God pleit vir sy heilige berg. Terwyl ek nog soos aan die bid was, het Gabriël, die man wat ek in die vorige keer in die visioen gesien het, by my aangevlieg gekom. Dit was die tyd van die aandoffer. Hy het my kom inlig en vir my gesê, Daniel, ek het gekom om jou deeglik in te lig. Toe jy met jou smeekgebed begin het, is daar 'n antwoord gegee, en ek het gekom om dit vir jou te vertel. Want God het jou lief, God het jou lief. Gee dus ag op wat ek sê, sodat jy die visioen kan verstaan. Daar is 70 tydperke vir jou volk en vir jou heilige stad vasgestel. In die tyd sal daar aan die goddeloosheid en die sondes 'n einde gemaak word, en sal daar versoening gedoen word vir die oortreding. Dit is die tyd waarin 'n blywende geregtigheid tot stand gebring sal word, waarin die profesieë en die visioene tot vervulling sal kom en die tempel heringewy sal word. Jy moet nou goed verstaan. Vandat die opdrag gegee is dat Jerusalem herstel en herbou moet word,
totdat 'n regerder kom wat deur God uitverkies is. Sal 7 tydperke wees. 62 tydperke sal Jerusalem opgebou bly, met strate en verdedigingsslote, maar dit sal moeilike tye wees. Aan die einde van die 62 tydperke sal 'n regerder onskuldig doodgemaak word. Die stad en die heiligdom sal verwoes word deur die volk van 'n ander regerder wat op die toneel sal verskyn. Die einde sal kom soos 'n oorstroming. Daar sal oorlog wees tot die einde toe. Rampe soos besluit is. Die regerder sal vir een tydperk 'n vaste ooreenkoms aangaan met 'n vooraanstaande en teen die helfte van die tydperk sal hy die diereoffer en die graanoffers afskaf. Hy sal op die een hoek van die tempel 'n ding sit wat 'n gruwel is vir God en wat verwoesting aanrig. En dit sal daar staan tot alles verby is. Dan sal oor die regerder wat soveel verwoesting aangerig het, losbars wat oor hom besluit is. Soos julle dalk vandag hier so sit, wil ek julle net vra, het julle dalk al gebid vir God om julle te help in 'n moeilike situasie en dan voel dit net asof hy glad nie antwoord nie. Ek dink ons almal het al op daai plek gekom waar dit voel asof hy nie antwoord nie. Maar ek dink die Israeliete was ook daar gewees. Hulle was in ballingskap, Jerusalem lê in stukkies en dit het net gevoel asof dit nooit gaan eindig nie. Maar ja. Skus, ek het my plek verloor, jammer. Maar in hierdie hele stuk wat ek nou gelees het, kan ons sien dat God nog steeds daar was. Dis net die mense het net van hom vergeet. En ek dink ons vergeet soms dat hy daar is en dat hy werk. Ons sien nie altyd die groot prentjie dalkie. God bly getrou aan sy beloftes. In die eerste verse kan ons sien waar Daniël die boekrolle van die profeet Jeremia gelees het. En in die boekrolle staan daar dat dat Jerusalem in stukkies sal lê vir 70 jaar. En Daniël kom toe agter dat daai 70 jaar amper verby is en ek dink dit was daai 'n bietjie hoop wat uitgekom het van yes, hier gaan ons nou weer. Maar voordat hy dit doen, trek hy sy klere uit en hy trek 'n ou verslaande ou hempie en goed aan en hy gooi as op sy kop en hy begin net te bely vir sy sondes, maar ook die sondes van die hele Israel. Dan kan ons ook sien, God se getroudheid kanselleer nie sy oordeel nie. Na Daniël die boekrolle gelees het, het hy daai rouklere aangetrek. En hy begin met die eerste stukkie, daar so hy die rouklere aangetrek, die as op sy kop gegooi, en hy begin hierso in vers 4 en 5, dan begin hy, en hy sê, ons het gesondig, ons het oortree, ons was die mense wat die verkeerde goed gedoen het. En hy kon maklik homself uitgesonder het en gesê, dit was net Israel wat die sonde gedoen het, en hy is hierdie pragtige persoon wat glad nie iets verkeerd doen nie. Maar ek dink hy het iets geweet wat ons partykeer vergeet. En dit is dat Israel nie in ballingskap was omdat God ontrou was nie. Hulle was daar in ballingskap omdat hulle teenoor God ongehoorsaam was. Dan kan ons ook verder sien, ons het nie geluister na die dienaars, die profete, wat in u naam ons konings, ons leiers, ons familiehoofde en die hele bevolking aangespreek het nie. Ons kan sien
dat God so baie mense vir hulle gestuur het en vir hulle gesê het, hoorie so, hier's ek, kom nie terug na buite en alles sal beter gaan. En ek dink dis maar baie maklik om net te sê, ag nee wat, het gaan vinnig verbygaan. Maar wanneer dit regtig sleg gaan, dan is dit daai van, o jete, maar waar's God? Hoekom is hy nou nie by my nie? En dis waar die Israeliete was, daai van, hulle weet net nie meer nie. Ons hou baie daarvan om te praat oor God se liefde, en ons moet. Maar ons kan nie vergeet dat God die allerheiligste is nie. 'n Liefdevolle pa dissiplineer sy kinders. 'n Pa wat nie sy kinders teregwys nie, gee nie om oor hulle nie. God se oordeel was nie teen die teenoorgestelde van sy liefde nie. Dit was deel van sy liefde. Hy wou net hê sy kinders moes terugdraai na hom toe. God is genadig aan die wat hulle bekeer. Die volgende stukkie, ek dink hy is hier so, ja. Daar staan, ons pleit by u om ontferming, nie omdat ons regverdig is nie, maar op grond van u groot barmhartigheid. Dis een van die mooiste stukkies wat ek en Daniel gekry het, waar jy net daai gebrokenheid kan sien van Daniel, en hy's net soos, u is die grootste, u kan alles doen. En ja, ek dink partykeer mis ons dit, en as jy net weer terugkom op daai punt, dan is jy net soos, jy kan niks anders doen as net om daar te wees vir God nie. Daniel weet dat die hele volk nie verdien om gered te word nie. Hy kom nie met versoekings en prestasies na God toe nie, maar hy kom na God toe met leë hande. En dis hoe ons ook na God toe moet gaan. Nie omdat ons die beste is of alles reg doen nie, maar omdat ons na hom toe moet gaan, omdat hy genadig is. Die eerste manier vir die evangelie om te begin werk, is wanneer ons erken dat ons nie onsself kan red nie. God se plan is groter as wat ons dink. In die laaste paar verse sien ons dat Daniel bid dat Jerusalem weer opgebou sal word. Gabriël kom toe na hom toe en sê vir hom dat Jerusalem weer reg sal wees en Israel uit ballingskap sal terugkeer. Maar hy stop nie daar nie. God stop nie daar nie. Ja, ons het nou gehoor dat Jerusalem weer sal opgebou word, maar daar sal nog in daai tyd wat hulle opbou, swaar tye wees. Maar al daai seer sal tot 'n einde kom deur die gesalfde koning. Vandag sit ons hier en ons weet dat daai gesalfde koning Jesus is. God se plan was nie net om Israel te red nie, maar hy wou ook almal op die hele aarde versoen. Ja, vandag sit jy dalk hier so en jy voel dalk soos Daniel. Jy wag en jy bid en jy wonder of God nog werklik daar is. Maar in hierdie hele stuk van Daniel 9 kan ons sien dat God nie vergeet van sy beloftes wat hy met ons gemaak het nie. En al vat dit lank om die antwoord te kry by hom, weet ons dat in die genade van die Here hy al sy beloftes kom waarmaak het. God ignoreer nie sy sondes nie. Hy is geliefd, maar hy is tog die allerheiligste. En weet ook dat hy deur sy seun 'n uitkoms gemaak het vir al ons sondes. God se plan is altyd beter as wat ons ooit kan dink. En ons weet ook hoe sy heilsplan bewerkstellig is. Ons weet dat deur die Here Jesus Christus is ons nie vergeet nie. Hy het nie ons geïgnoreer nie. Hy het sy liefde vir ons sigbaar gemaak en hy hou sy skepingsplan deur genade van die Here met ons. Die volk was so gepla oor Jerusalem wat in stukkies lê, maar het geweet dat die grootste probleem sonde was. Die volk het gedink hulle het 'n groot en sterk koning nodig gehad, maar hulle het nie geweet dat God 'n ander oplossing het nie.
So is ons in Daniël 9, so sien ons in Daniël 9 'n God wat getrou is aan sy beloftes. Regverdig is in oordeel en oorvloedig in sy genade is. Daai selfde God wat Jerusalem gered het, is vandag nog hier saam met ons. En dit wys dat ons op hom kan vertrou. Alright. Dit is my stukkie. Kom ons bid saam. Dankie liewe Heer vir wat U vir ons gewys het hier in Daniël 9, dat U getrou sal bly aan al U mense. Liewe Heer, ek weet ons kom nie altyd met al die vrae wat ons het na U toe nie. Maar ek vra dat U regtig vir ons sal wys hoe ons by U kan uitkom en net gemaklik kan wees om te deel. En ja, liewe Heer, dankie net vir alles wat U vir ons doen. Amen. Ons laaste lied is Psalm 130, Ek wag op U.
Mag die Here ons seën met 'n aanhoudende ongemak oor maklike antwoorde, 'n halwe waarhede en vlakkige verhoudinge, sodat ons uit die diepte van ons hart kan leef. Mag die Here ons seën met heilige ontsteltenis oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat ons toegewyd sal wees vir geregtigheid, vryheid, vrede tussen alle mense. Mag die Here ons die gawe van trane gee om te stort met mense wat pyn, verwerping, honger en die verlies ervaar, sodat ons 'n hand kan uitreik en met hulle pyn in blye boodskap verander. Mag God ons seën met genoeg wagmoed om te glo dat ons met God se genade 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat ons die dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Die genade van God die Vader, die liefde van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees bly by ons en met ons elke dag. Amen.